Ek dink Lies is 'n klavier vir my, dit is die mooiste liedjie in Afrikaans. Dit is so beskrywend, maar het is so beautiful, het is so Koos Kombuis, so een alternatieve siel wat die beautiful love song geskryf het. Vir my het baie herinneringe met sommige van universiteitsjare, het ons het altijd geluister en op plekke as ons gery het. En selfs ook in die begin van my sangloopbaan, as ons so op die pad was, ek weet, ons het altijd gesing. En so ek, dit voel vir my jy moet travel as jy hierdie liedjie luister, met ergens jy. So ja, Lies is 'n klavier, Koos Kombuis. What a song. Is dit 'n liedjie of is dit 'n alarm? O, natuurlijk. Wat een van die drie bands is dit van Frans van Kaart? Hierdie song het in my studentenjare gespeel. As ek aan hierdie liedjie denk, daar was een plek in Pretoria, julle gaan dit nou nie ken nie, een uithangplek, dit bestaan nie meer nie, maar ek was 'n student om te kies, met die naam Shaft. En hierdie song, ek kan nie nou die naam onthou eintlik nie, het gespeel, altyd. Daar was soveel, Black Label is al wat mense gedrink het, en dit was net, dit was die season van die type music. Dit is Breitense Brief, nee, Jan Blom. Hierdie liedjie ken ek goed en herken ek goed, want dit was in dieselfde era wat ek begin het, of in dieselfde tyd. Miskien 'n jaar later as ek in dieselfde tyd het Jan Blom begin. My liedjie was Sally Williams, het was so, en hy met hierdie song uitgekom, en ek onthou nie, dit was verskriklik gewild, en jy het oral gehoor, en ek kan nog die video sien, dit is so pencil, sketch type ding, of hy sit ergens op die stoel, grys, swart en wit rak. Maar ja, beautiful song. En ja, legendaries, definitief Jan Blom. Oh, heerlijkheid. Is dit my eie liedjie? Hierdie liedjie is Stellenbosch love song, nee. Ek sê jou, ek sing hierdie liedjie actually nou in my show weer. Want ek wil dit oordoen. Ek en Luna Page is die meisies in naam, sy het saam met my gesing. Maar ek het hierdie liedjie geskryf, toe ek in die middel van Stellenbosch gesit het, was ijskoud, het gereën buite. Ek het uitgegaan op sy balkonnetjie, gekyk, Stellenbosch lewendig word, en ek wou net 'n song skryf. En dis waar Stellenbosch last on van my doen. Was dit in 'n movie? Oh, jene, Elton John. Is dit Saturday Night, is hierdie kies nou, man. Ek weet, Elton John is nog voor, ek bedoel, ek denk hy het al hierdie song uitgebring voor ek gebore is, maar dit is net so legendaries, en sy outfits en sy goed. So, Elton John het definitief oor my leven al baie songs. Jy weet, in my tyd, dat ek een kind was, selfs op die universiteit, het hy iets uitgebring. Maar ja, hierdie is awesome. Ek hou van het van Tanner. Tanner is my ding. Hi, ek is Jack de Priester en hierdie is Bloem van Town. Want ek snuid het af, ons rookweil het blaf.